Dis vir my baie baie hartseer, omdat ek baie baie geleenthede het om met jong mense te werk, met hulle te gesels, met hulle te praat. Dit is vir my hartseer hoe jong mense onverskillig met hulle liggame omgaan. Dit is dwelmmisbruik en dit is drankmisbruik en dit is sommer net jou liggaam goedkoop maak. Paulus sê vir ons so mooi, 1 Korintiërs 6: "Het julle dan vergeet dat julle liggaam die blyplek van die Heilige Gees self is?" Waar bly die Here? Die Here bly in jou liggaam. Daarom is dit belangrik om nie met jou liggaam te mors nie. Die Gees bly mos in julle. God self het die Gees vir julle gegee. Dit beteken dat julle nie julle eie baas is nie en dat julle nie maar met julle liggaam kan doen wat julle wil nie. Ons moet ons liggame oppas. Ons moet ons liggame versorg. Ons moet ons liggame afgesonder hou vir die Here. Jou liggaam is die blyplek vir die Here. My liggaam is die blyplek vir die Here. Daarom sê ek altyd, eenvoudige raad wat ek vir jong mense gee, is doodgewoon: eet so gesond as wat jy kan. Oefen so gereeld as wat jy kan en hou jou liggaam rein. Bêre jou liggaam wat die seksuele aanbetref vir die huwelik soos wat God dit bedoel het. Want jou liggaam en my liggaam is die blyplek van God. Dit is die huis van die Here.